registrasie hou die aktekantoor die oorspronklike titel akte. Dit word onder andere geëndosseer, genommer en gemikrofilm. Dit vorm deel van ons publieke rekords en word in die aktekantoor gestoor. Die aktekantoor sal daarna hierdie proses die akte aflewer aan die transportbesorger se kantore, waarna die titel terugbesorg sal word aan die bank of die kliënt. Wanneer die verband afbetaal is en gekanselleer word, sal die eienaar die titelakte terug ontvang vanaf die bank.